Baie dankie. Ons gaan nou vir kolonel Frans Jooste vra. Goeiemôre broer. Ek is gevra om te praat oor kommandos en kadette. Ons moet ons self voorberei vir dit wat kom in die toekoms. Want ons is tot 'n groot mate onvoorbereid. Ek gaan ook praat oor die verwantskap tussen verootmoediging en die geveg. Want daar moet 'n verwantskap wees. As 'n tyd vir oorlog, as 'n tyd vir vrede. Prediker 3 vers 8. Wie is hierdie God van ons? Hy sê in Exodus 15 vers 3 en 4, ek is 'n krygsman, ek is 'n soldaat. Dis wat God sê. Gaan lees dit. Mag ons oorlog maak, en ek praat met die grootste verantwoordelikheid hieroor. Rigters 3 vers 1 en 2, die kinders van Israel moet leer oorlog voer. 2 Samuel 22 vers 35, hy leer my hande om oorlog te voer. Psalm 18 vers 35 en Psalm 144 vers 1, hy leer my hande en my vingers om oorlog te voer. Spreuke 20 vers 18 en Spreuke 24 vers 6, deur goeie oorleg kan jy voorspoedig oorlog voer. Moenie dink omdat jy goed kan skiet, jy kan oorlog voer nie. Dis een van die grootste probleme van hierdie boere. Ons het ook so gedink in die Tweede Vryheidsoorlog. Ons gedink as ons goed kan skiet, ons kan oorlog maak. Toe die Britte ons oor aangesit, want hulle het geweet van militêr strategiese beginsels, militêr taktiese beginsels en vooral van logistiek. Hulle het geweet hoe om ons af te sny van ons logistieke basis. Dis wat ons mense leer. Ek het ook kontak met manne wat binne in militêre inligting werk. Hulle sê hulle is nie bang vir hierdie boere nie, want as daar groot krisis is, soos wat daar onlangs was by die Boesdens plakkerskamp in Pretoria en by Senekal, wat doen die boere? Hulle hou 'n skiedag. Wat van militêre beginsels? Wat van strategie? Nee, ons hou 'n skiedag. Ons kyk wie kan die beste skiet. Hang blikkies op 'n draad en ons begin te skiet. Dis nie die enigste faktor nie. Wie mag veg en wie mag nie veg nie? Die Here sê vir ons in Numeri 1 vers 3 tot 45 en 26 vers 2 en ook vers 4. Jy die hele Numeri is vrot van wat moet ons doen? Julle moet kommando stig. 20 jaar en ouer moet op kommando gaan. Volgens hulle leerafdelings. Wat moet ons dus op die been bring? Kommandos. Wat is 'n kommando? 'n Kommando is 'n militêre eenheid binne in 'n distrik. In hierdie omgewing beoog ons 'n kommando vir Klerksdorp, 'n kommando vir Lichtenburg en 'n kommando vir Swaziland-Reinicke. En daai drie kommandos in daai driehoek ondersteun mekaar. En dis die gewone burgers wat kommandolede is. Dis wat die kommandos onderskei het van leerafdelings. Kommandos is burgerlike eenhede. So hoe begin jy om 'n kommando te stig? Jy kry 7 man by mekaar. Dis hoe ons Randfontein kommando, hier is maar 'n paar lede van Randfontein kommando en van Rustenburg kommando. Met 7 man begin. En dan brei jy dit van daar af uit. 'n Gesiviele eenheid, jy hoef nie uniforms te dra in die begin nie. Net siviele klere. En wat jy doen, jy beveilig die omgewing, jy beveilig jou eie mense. Nie die hele omgewing nie, want dan beveilig jy ook die vyand. Jy bring lede op die been en dan gaan jy en jy doen lede besoeke. En jy beskerm net daai lede in daai omgewing, ons eie mense. Suid-Afrika is geweldig groot. Het jy geweet dat Suid-Afrika is groter as Duitsland, Frankryk, Denemarke en Luxemburg saam? Ons is 'n geweldige groot land. Vat jou 2 dae van hier af Kaapstad toe te ry. So ons moet die land indeel in distrikte en in streke om suksesvol te wees. Kan nie net een organisasie op die been bring soos wat hulle kan doen in Nederland en soos wat hulle in België kan doen nie, want is klein lyntjies. Hulle kan dit, jy loop van een punt tot die ander punt in een dag se tyd. In hierdie land was daar 264 kommandos in die verlede oor die hele land.
wat die land beskerm het. En een commando is defensief, hy val niemand aan nie. Hy beskerm sy eie mense, hy beskerm sy eie gebied. Wanneer mag ons veg, en wanneer mag ons nie veg nie? Deuteronomium 1 vers 42. Hierdie is ontzettend belangrijk. Die sewe gedagtes wat nou dwaal, moet nou luister. Julle mag nie veg as ek nie in julle midde is nie. Ek en Dominee Joubert het daaroor gepraat op pad hiernatoe. Jy mag nie veg as God nie in jou midde is nie. Exodus 12 vers 51. Die kinders van Israël is volgens hul leerafdelings uit Egypte gelei. Nummer 1 vers 52, die kinders van Israël, elkeen by sy vaandel, volgens sy leerafdelings, gaan lees nummer 1, jy sal alles daarin kry. En praat hy van die Here van die leerskare. Wat is een leerskare? Wat is leerafdelings? Ons dink dis 'n siviele eenheid. Ons dink as die Bybel praat van een leerafdeling, Israël is in leerafdelings ingedeel, dan dink ons dis siviele eenhede. Dis nie siviele eenhede nie, dis militaire eenhede. Leerafdelings is dis een militaire eenheid. Dit is boogskutters in die tyd, was het boogskutters, swaardvegters en lansers. Voordat die swaardvegters geloop, dan het jy die boogskutters gekry, dan het jy die lansers gekry. In die leerafdelings is hulle uit Egypte uitgelei, om hulle te beskerm. Nie net een klomp mense, wat soos een klomp losbokke rond hardloop nie. Hulle was georden gewees. Deuteronomium 3 vers 18. Gewapend moet julle voor julle broers uittrek. Gewapend moet julle voor julle broers uittrek. Wat mag ons nie doen nie? 1 Samuel 29 vers 4 en 9. Jy mag nie aan die kant van die vreemdeling veg nie. 1 Konings 12 vers 23 tot 24. Jy mag nie teen jou broers Israël oorlog voer nie. Jy mag nie teen jou broers oorlog voer nie. Was dit reg om teen die Britte oorlog te voer? Nee, dit was nie reg nie. God het ons daai tyd al gewaarsku. Moet nie teen jou broers oorlog voer nie, want hy het gesien wat gaan in die wêreld gebeur. Die blankes raak al minder en minder en minder. Ons sal op die oude end moet saamstaan met die Italianers, die Duitsers, die Swede, die Engelse, die Ire. Dit is deel van Israëlse volk, hulle is die nasies van Israël. Inteendeel, ons is nie die boervolk nie, ons is die boerenasie. Want ons is een nasie, een nasaak, in Hebreeus, die Ruos, afstammelinge van Israël. Ons is een van die nasies van Israël. Net soos die Amerikaners is, die Canadese is, die Russe is, die Ire is, die Duitsers is. Almal deel van die nasies van Israël. Deuteronomium 3 vers 22. Julle moet vir hulle nie bang wees nie. Op 16 Oktober 2020 is ons in Senekal. En daar staan 3000 tot 4000 EFF lede voor ons. Ek het daai oggend het ek allemaal in een groot sirkel, ons eie mense in een groot sirkel laat staan, en ons het gebid, en die thema van my gebed was, ons sal nie vir hulle bang wees nie. Ons gaan nie vir hulle bang wees nie. En ons was nie vir hulle bang nie. Ons was maar 7 officiere gewees. En ons was omtrent 400 siviele persone gewees, in die middel van Senekal, wat teen daai duisende EFF lede gestaan het. Ongelukkig het 'n groot persentasie, 40% van ons magte, ek het voor die tyd my sterkte tabelle uitgewerk, 40% het op 'n plaas 23 km daarvandaan gelê en hulle het verootmoedig, in die middel van 'n geveg. Jy verootmoedig nie in die middel van 'n geveg nie, jy verootmoedig voor die tyd, jy maak 'n gelofte voor die tyd. Blootoffer is die mooiste voorbeeld van alles. Vir 7 dae het hulle gelofte gedoen. Daarna pak hulle die boek in die wakens. Hulle haal die wapens uit. Hulle haal die ammunisie uit. Die ammunisie en die wapens word gecontroleer. Die veg word gecoördineer. En hulle begin met die geveg. En daarom was hulle suksesvol. Want hulle het op die regte manier gedoen. Jy verootmoedig nie terwyl jy besig om te skiet nie. Jy kan dit nie doen nie. Jy sal jou eie mense in die rug skiet. En omdat ons vir Vader gesê het, ons sal nie vir hulle bang wees nie, het ons nie 'n tree agter toe gegaan of 'n tree vorentoe toe gegaan nie, want Malema het gesê, I want to see you toe to toe, to sê ons vir hom, kom, kom, see us toe toe to toe, ons gaan daar wees, ons gaan daar staan, en die kolonel van die polisie het gesê, wat is straat, ons moet gaan staan in Senekal, hy sal vir die EFF lede sê, ons staan daar, laat hulle kom. En
laat probeer, 3000 van hulle. Hulle kon nie regkom teen ons nie, want ons was nie bang vir hulle nie. Senekal is vir ons een geweldige goeie militaire gevalle studie, want dit is wat in die toekomst gaan gebeur. Dit is wat gebeur het by Boesens in Pretoria, dit is wat gebeur het by Rustenburg, dit is wat gebeur het by Senekal. 40% van ons mense gaan bid in die geveg. Een ander 40% gaan worsbroodjies maak en braaivleis hou, terwyl alle manne moet betrokke wees by die geveg. 20% gaan wonder wat het gebeur, of 10% gaan wonder wat het gebeur. Ons kan staat maak op 10%, wanneer daar een geveg is. Dis my presentasie wat ek gebruik. 10% kan ek op staat maak. Die rest van die ouens gaan besig wees met allerhande ander goeders en verskoning sê waarom hulle nie in die geveg kan deelneem. Wat is een van ons grootste probleme? Discipline. Ons jong mannetjies wat nie militaire opleiding gehad het nie, het een discipline probleem. Ons sê, kom na ons ou manne toe, laat ons jou opleiding gee. Militaire taktiese beginsels, militaire strategiese beginsels, inlichting, teeninlichting, strategie, spionasie. Ons doen al daar die goed, al daar die vakke. Hierdie manne en dames wat hier so staan, het daar die vakke gedoen, partij van hulle is nog nie daar nie. Maar dis waar jy ons op pad is. Jy kan nie daar sonder dink jy kan oorlog voer nie. Ons het 3 geloof leerstellings in ons volk. Die gereformeerde leer, dis nou die gereformeerde kerk, die NG kerk, die APK, klomp van die kerke, dis die gereformeerde leer. Dan het ons die Pinkster leer, dis al die happy clappies, en al die tente langs die pad, enzovoorts. En dan het ons die uitverkiesingsleer, waarvan meeste van u deel is. Hoe kry ons dit reg, dat manne vanuit die 3 geloofsleerstellings nie mekaar aan die keel gryp nie? Ons sê eenvoudig, ek gaan dit weer sê, as ons maar getrou kan wees soos die lede van die gereformeerde kerk, as ons maar een passie en een liefde vir ons God kan wees soos lede van die Pinksterkerke, as ons maar die waarheid kan onderzoek en najaag soos lede van die Israel gemeentes, as ons maar bewus is van ons verborgenhede soos lede van die Ariese geloofsbeskouwings, ja dan, en dan sal God ook getrou wees, passievol wees, en die waarheid en die verborgenhede aan ons openbaar. Baie dankie.